gebou. Kom ons kyk. Dit is letterlik die skool, liefie. Dis 'n gebou van die brand. Daar op. Dat ek net 'n video kan neem. Jy kan nie dit doen nie. Dis 'n klas. Dis die kantoor. Nee, wag, dit is die klas. Dit is ons hospitality klas daar. Kyk hier. Dis ons hospitality klas. Okay, maar jy wil nie so naby aan dit kom, liefie. So neem 'n video. Ek het klaar video geneem. Okay. Want die glas gaan nou begin bars. Glas het nou gebars. Het dit? Ja. Oh, hele fokus kook gaan af, brand Was in die skool?